As jy nog nie oortuig is deur gister se onderhoud nie, sal ons dit dalk vandag regkry om jou te oortuig om 'n nuwe kunsvorm in jou eie hande te neem. Hallo en welkom by Kletskompas. Ek is Irene Marie van der Walt. En as jy nog nie planne het vir die onafhanklikheidsnaweek nie en jy is nou nog nie heeltemal oortuig van die kuns nie, kan jy dalk vir jou lekker naweekplanne beplan met 1000 Namibiese dollar se koopbewys van Choppies. Al wat jy moet doen is 'n boodskap stuur aan 085, dis per WhatsApp, 085 785 6231. Ek herhaal 085 785 6231 en vir ons sê hoekom jy trots is om 'n Namibiër te wees. Jy kan een van 3 mense wees wat met 'n koopbewys van 1000 Namibiese dollar wegstap. Hoe's dit vir jou onafhanklikheidsnaweek geniet? Maar voordat ons die naweek geniet, geniet ons eers deel 2 van my onderhoud met Birgit Bok oor haar kunstskool as ook haar kunstklasse vir jong mense. Ons is nou weer terug met Annemarie de Tooy met die nuus in Môre se Republikein. Bly ingeskakel. Met die golwe van ons land, ons taal. Ons land, ons taal. Annemarie de Tooy saam met my in die Kletskompas ateljee, juis om te gesels oor hierdie week se kolligblad in die Republikein. Annemarie, hoe gaan dit? Dit gaan. Dit gaan. Dit gaan. Dis donderdag, dit voel asof hierdie week nie wil einde kry nie. Maar 'n lekker week, dink ek. Jy was by meneer en mevrou wel? Ja, ek was. Soos altyd baie mooi rokke, baie mooi uitrustings wat die kinders daar aan mekaar gesit het. Ek en my vriendin wat saam met my daar was, gesels gisteraand oor hoe opvallend dit vir ons is, oor die hoeveelheid geld wat ouers spandeer aan hierdie skole modekompetisies. Dis nogal iets om jou te laat terugsit en dink, "Sjoe, dalk moet ek eerder nie kinders hê nie." Ja, dalk nie. Dalk nie. Ja, maar so gepraat van dinge wat mooi is. Ja, Môre se kollig. Môre se kollig, ek is baie opgewonde. Ons het bietjie met Salvador Mouers gesels wat sy nuwe enkelsnit Val My Binne, die 20ste of dan nou môre, vir die eerste keer vrygestel word, en daar's 'n verskriklike mooi storie agter Val My Binne, en ek dink vir my en jou al hoe meer spesiaal, want die vrou agter die lirieke werk saam met ons. Salvador wat dan nou Val My Binne geskryf het vir sy vrou Leandria, een van die oulikste mense ek dink in ons company. Maar regtig 'n verskriklike mooi storie, en hy sê ook dis nie net vir Leandria nie, hoofsaaklik natuurlik vir haar, maar grotendeels vir enige iemand wat die mooi en dan ook die lelik van die liefde al ervaar het. En ek dink dit is so ongelooflik, want hy praat ook van hoe hy glad nie romanties is nie. Hy sê, Hy was nog nooit. Ja, hy sê he does not have a romantic bone in his body, verskoon my Engels. En Leandria sê ook, 'n deel van die persverklaring dan nou, dat Leandria ook sê hy is baie onromanties, maar hy sê dat musiek en die lirieke wat hy skryf sy manier is om sy liefde vir sy vrou te wys. En dit is nog altyd vir my ongelooflik mooi en ongelooflik opvallend hoe jy dalk nie die mees romantiese persoon is nie, maar met woorde dit altyd kan uitbeeld. En ek dink ons twee as skrywers kan definitief soos 'n aanklank vind daarbey. Maar ja, die enkelsnit is dan die eerste enkelsnit van sy nuwe EP wat uitkom, Binne is die EP se naam. En ek is nogal opgewonde. Ek kan nie wag om te gaan luister nie. Ja, dit is, ek moet ook nou erken, Leandria was my heel eerste mentor gewees, en ek moet, sy is die rede hoekom ek vandag 'n joernalis is. En sy het in daai proses my baie naby 'n vriendin geraak. En hulle het eintlik so 'n oulike storie. Hulle het op laerskool al ontmoet en so verby mekaar gelewe, en toe op 'n punt toe kom hulle nou by mekaar, en toe is dit nou die tyd. Maar ja, ek dink baie lieflik. Ek dink vir enigiemand wat, soos wat jy sê, die mooi of die lelik van die liefde al ervaar het, om daardie liedjie te gaan luister. Ja, en dan verder in kollig het ons, ek is baie opgewonde vir Salvador, maar verder in kollig is daar ook 'n swing dance bal wat Saterdag plaasvind. So as jy nie 100% lekker weet wat om met jou Independence Day te maak nie, gaan swaai 'n bietjie. Ek meen, ons het bietjie met die organiseerders ook gesels en hulle wat vir ons net verduidelik het dat hulle gee klasse elke donderdag, as ek dit nie mis het nie. Ja, swing dance klasse hier in ons eie Windhoek. En dan Gaan swing dance. Ek is een van daai weirdos. Ek wil gaan swing dance. Ek gaan eerlik met jou wees, ek het nie geweet wat swing dance was voordat ek hierdie kolle kalender aan Ek sien mekaar altyd gesit die het nie. video's op my YouTube Shorts. Daar's 'n ouetjie wat swing dance en Sien, nee, hierdie is nou waar ons generational gap weer generasiegaping. Want ek kyk nie YouTube Shorts nie. Ek kyk TikTok. Okay, ek het weer vandag al my sosiale media delete. So, dit is Ja, Irene, wat sal 'n mens tog maak met jou man? YouTube Shorts. Hoe gaan ek jou Gen Z-fy? Is nou die eintlike vraag. Maar ja, so gaan loer bietjie daarin as jy nie weet wat om met jou Independence Dag te maak nie. Ek dink dit kan baie cool wees. Ek het natuurlik dit gaan opsoek nadat ek nou moes skryf daaroor en ek dink dis flippin cool. So, dis daai wat jy in die movies sien en dan jy sê, hoe dans die mense so? Hierdie is nie sokkie nie, maar dis ook nie daai snaakse vasdans wat jy in al die prom video's sien waar hulle net En daar's 'n meter tussen hulle Ja, en somehow soen hulle altyd. Ja, op die tippie tone. Maar ja, so dit is Saterdag in Windhoek en dan natuurlik Independence Day. Daar's 'n klomp goed wat gebeur vir Independence Day. Iets waarvoor ek nogal opgewonde is, is daar's 'n by Emily's Kitchen in Avis. Roots, Royalty and Flame wat nie net 'n ete is nie, maar daar's ook 'n poësiehoekie waar 'n klomp digters hulle werk gaan kom uitstal en dan 'n kunshoekie waar 'n klomp kunstenaars hulle werk kan kom uitstal. Alles om daai trots Namibiese kuns en so uit te beeld. So dit ook dan nou op Independence Day. Annemarie, ons gaan jou nou maar laat gaan. Jy het 'n Vrydag en 'n hele onafhanklikheidsnaweek om te dink aan hoe jy my gaan Gen Z-ify. Ek moet dink. Ons sien jou weer volgende week op Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Dit was Annemarie de Tooy. Hou 'n oogie uit vir môre se Republikein en agterop jou kollig. In Kaap vol Hoop elke week 8:30 8:30 op donderdagaande vertel ons wat gebeur in die Kaap. Ons vertel die Kaapse stories. Ons sien die pragtige Kaapstad hier agter my, Tafelberg, die waterfront deel waar ek nou is. Ons gesels oor lekker kosse wat ons kan eet. Ons gesels oor wat mens kan drink, 'n lekker wyn of twee. Ons gesels met die mense. Ons hoor die Kaapse stories. Dis alles donderdagaande 8:30. Dit is op Kaap vol Hoop. Wat ontstaan. Ons hou duim vas hier op Kletskompas vir braai weer op ons onafhanklikheidsnaweek. Kom ons gaan kyk. Hoofsaaklik reënerig in die verre noorde, gedeeltelik bewolk in die sentrale noorde en dan ook sonnig in die hoofstad met 'n minimum van 17 grade Celsius en 'n maksimum van 31. En daar is braai weer langs die kus as ook dele van die suide, maar op Keetmanshoop gedeeltelik bewolk, selfde op Lüderitz met 'n minimum van 17 grade Celsius en 'n maksimum van 24. Namibiërs en hul stories. Henriette Lambreg en Germany Daddy speel hierdie stories. Soms met 'n vonkel in die oog, soms met 'n traan. Uitspeel NTV se leefstylprogram van die jaar. Moenie jou weeklikse afspraak misloop nie. Elke Vrydag aand om 8uur net op NTV, op DStv kanaal 285 of op GoTV kanaal 25. Of jy kan ons vang op oneup2.com of op YouTube. Gaan net na NTV Afrikaans en moenie vergeet om elke dag op Uitspeel se Facebookblad te gaan loer nie. Ons bring vir jou die interessantste stories en brokkies van oor Namibië. Knertsie koffie. Wat 'n mooi woord, knertsie koffie. Henriette, hier is op Uitspeel. Op Uitspeel. Uitspeel, jou speelmaat. Wat ontstaan. Ek het geweldig lekker gesels met Birgit Bok van Kaleidoscope Creations Namibië. En as jy deel 1 van daardie onderhoud misgeloop het, moenie bekommer nie, gaan besoek gerus oneuptwo.com en kyk gister se episode. Vandag bring ons vir julle deel 2 van my geselsie en kunsles met Birgit Bok. So vertel my 'n bietjie van jou kunstskool. Dis nou natuurlik hoofsaaklik jonger kinders, maar jy werk ook met volwassenes. Jy het ook, soos wat jy nou genoem het, die deep relaxation art en so aan en so voort. vir volwassenes om bietjie kunstig te raak. Maar waar het jy begin met kinders en fyn kuns vir kinders? Dis nie sommer net ag jy kan teken 'n zebra nie. Jy het spesifiek begin van fyn kuns. Mense dink daai twee pas eintlik nie by mekaar nie. Ja, weet jy, ek wil net gou-gou hierdie skubbe gou-gou doen dat ek nou nie die lig hierso vergeet om dit in te sit. Ja, weet jy, ek het dit gaan nou in my maand 18 jaar wees. 18 jaar gelede het ek met hierdie kunstskooltjie begin. Dit was soos op my hart gesit dat die fondasie, there is a lacking foundation in die kunste dit was op daai stadium, né? En dit was nie my droom nie. Dit was nie wat ek nou vir my lewe so gesien het nie. Maar ek is eintlik 'n geleerde goudsmid en 'n ja, is met jewelry design, goudsmid. Ja, jy het ook vir ons nou gesê jy het daai ding en ek self gemaak. Wat ek wens. Maar nou ja. Ja, so ja, en ek het so goeie platform daai tyd gehad toe ek jonk was. Ek het ook bietjie in die grafiese ontwerp gewerk. Ek het begin met interior design. So daar was baie goeders wat ek geleer het tussen 20 en 30. En toe het ek die behoefte gevoel om verder te swat en verder te study op daai goeie fondasie. En omdat die fondasie so goed was, het ek gesien ons moet begin om weer 'n fondasie vir ons kinders, ons jeugdiges, maar ook ons volwassenes te doen. So ek het eintlik met volwassenes begin. Ek het eintlik nie met kinders begin nie. Kinders het dan stappie vir stappie ingefaseer gekom, né? En so ek het nou oor 17 jaar 'n hele program geskryf vir fynkunste. Dis 'n soliede program waar ons stappie vir stappie dit opbou sodat hulle mooi daarop kan bou. Want dit sê ons as jou huis op sand gebou word, nê, as die storms kom, dan val hy plat. Maar as hy op rots gebou is, dan staan hy sterk. Dis in die kunste net so. Okay. Ja. Dis goed om te weet. Sal jy dalk 'n 25-jarige met die verstand van 'n 16-jarige aanvaar? Ons gaan Ons daaroor moet praat. Ons gaan daaroor praat. As ek kyk nou hoe my visie lyk, jy weet, hy lyk nogals alright. Hy begin nou iets lyk. Baie beter as wat ek gedink het. Ek is toe in staat. Maar ek sal baie graag 'n mooier visie wil maak. Ja, nee, ons kan daar definitief oor praat, ja. Fantasties. Okay. Goed, sal ons ja, ek het nou te veel gepraat. Ek gaan nou hierso aan. Ek gaan nou hierso gou aan. Ja. Ja. So ons loer gou eers weer in by ons vissies. Joune lyk nogals baie mooier as myne. Maar ek hou ook van joune. Joune is baie simplisties, né? En there is a, né, daar is 'n stream vir simplicity, né? Nie almal gaan miskien van dit hou nie, maar eerder van dit. Dis nou baie interessant as ons nou 20 vissies hier nou sou neersit, né? En ons het 20 mense wat vissies wil koop. Gaan nie noodwendig almal hierdie ene wil koop nie, né? Daar gaan baie mense wat sê nee, hulle hou nie meer van daai ene. En dis wat ek altyd vir my kinders ook sê. As jy nou kunswerke doen later miskien in jou lewe en jy wil hulle verkoop, dan gaan miskien 1 miljoen van joune hou. Die ander miljoen gaan van joune hou. Die derde miljoen gaan van joune hou. Dis nie net dat ene net almal van ene gaan hou nie. Want smake en persoonlikhede is so nee, interessant, ja. Maar dit is ook een ding by jou kunstskool. Jy het verskeie strome vir verskillende tipes kuns. Soos wat jy nou sê, die relaxation art en daar's 'n arts and craft en 'n Die arts and crafts. Gaan ons bietjie daaroor praat? Ons kan daaroor gesels. Ja, ons het nou hierdie jaar 'n nuwe stroom. Dis die arts and crafts. So die kindertjies, ons het begin met matchboxes, fridge magnets. So hier is myne. Daar kom die matchbox uit en die magnete word nog agtergeplak. So dan weet jy altyd op my yskas, Daar's my daar tweede wys, né? Ja. Gaan vir julle nog my tweede ene wys. Hier is hy, né? Hy is nog nie heeltemal klaar nie, ek is nog aan die werk met hom. Goed. So die arts and crafts is eintlik daar nie om druk op die kind te sit, want ons is nou in interessante tye. Ons weet mos wêreldwyd is daar baie aan die gang. En as die kind nou in die fine art sit en hy moet nou sy huiswerk doen en hy moet nou dit nog doen en dit nog doen, want hy moet dit mos nou leer, sit dit baie keer nog meer druk op die kind. En die skole het ook al hulle klomp goeders wat hulle wil doen. So dis hoekom ons begin het hierdie jaar met die arts and crafts, om vir die kinders 'n geleentheid uit te gee om gelukkig te wees. Om bietjie te ontstoom, om bietjie net vrede en vreugde te ervaar. Want in hierdie kompleks waar ons is, dit is so lekker. Ons sit soms buite of ons sit hier binne en dit is so rustig, net om daai rustigheid te ervaar. En dan natuurlik die deep relaxation art wat ons nou van gepraat het, dit gaan regtig ook net daaroor om net bietjie te ontspan. En dit is ook vir my die groot ding is baie, ons het ook nou gesels, baie ouers voel, jy weet, as ek my kind in 'n hockeyles of 'n ballet sit, is dit omdat hulle moontlik 'n ballerina kan raak, of as ek hulle in kuns sit, moet hulle 'n loopbaan daar kan maak. En dis vir baie ouers, jy weet, al vir iets wat hulle terughou, dat hoekom gaan ek my kind in 'n kunsklas sit, wat gaan hy daarmee doen? Jy weet, hy kan nie regtig kunstenaar raak nie, veral nie in 'n moderne, dit is ongelooflik moeilik om 'n professionele kunstenaar te wees. Maar dit is tog nie al waarvoor kuns is nie. So ek sou sê ek het met verskillende onderwysers gepraat wat wiskunde gee vir die kinders 16, 17, 18 en hulle sê daar's 'n reusagtige verskil tussen die kinders wat nooit kuns gedoen het of arts and crafts in wiskunde. Kuns en wiskunde is nogal redelik connect. Ja, so ek gaan nou nie in diepte ingaan nie, maar net as jy vir trigonometry vat en geometry, jy het daai spatial perception nodig. En as ons nou met goedjies werk, al bou ons goeders, nê? Of ons is besig met 'n visie en ek is nou besig om die light path en die shadow path uit te werk, nê? Dit alleen gee vir die kind al spatial perception om in 3D te begin dink. En as jy dit van 'n klein ouderdom aan doen, dan is later jou geometry en jou trigonometry glad nie so groot probleem nie, want jy het al klaar daai spatial perception in jou brein gekweek. Ja. Ja. Dis hoekom ek het dit gelove toe ek op skool was. Ek het daai vakke, ek was baie lief. Algebra nie so baie, maar die res was vir my uitstekend. Okay. En dan vir volwassenes ook, is daar ook nogal, soos moet dalk sommer op die volgende kleur begin. Ja, ons moet die volgende. Ja, kom ons begin met die volgende kleur en dan klets ons verder in die kompas hierso. Ja. Maar vir volwassenes is daar ook voordele in kuns. Baie voordele. Wat ek altyd vir mense sê wat bo 50 of 60 of 70 is. As jou liggaam begin om so 'n bietjie af te bou in die ouderdom, dan is met sport, ja, jy kan jou sport doen, jy kan jou hardloop doen, jy kan miskien nog jou gewigte optel of biokinetics of hierdie goedjies doen. Dit hou jou fiks en dit hou jou ligamente, ja, in check en al hierdie goedjies. Maar kuns is baie goed vir jou brein. Ons het 'n neuroplastic brein. Dit beteken ons brein kan vernuwe tot op hoë ouderdom. Dus dis die enigste orgaan in jou liggaam wat die hele tyd kan vernuwe. Hy kan nuwe selle bou, hulle kan nuwe hoe sê mens, selpaaie bou. Ek verduidelik dit altyd vir my kinders soos die beeste in die veld as hulle nou water soek, né? Nee? So as jy nou 'n probleem in die kuns het en jy sê, okay, dis 'n probleem wat ek nou moet oplos. Byvoorbeeld, hoe gaan ek nou byvoorbeeld hierdie drie kleure vat en in mekaar skakel? Dis nou die probleem. So jy moet nou 'n oplossing vind. So jy begin nou om dit uit te toets. Sal dit so werk of gaan dit so werk of gaan dit so werk en uiteindelik dink jy, oh, dit is hoe dit gaan uitwerk. En jy oefen en oefen en oefen dit, dan is dit soos hierdie beeste in die veld, hulle stap nou na die water of hulle soek die water. En as hulle nou die water gekry het, gaan by die eerste ene wat hulle nou afstap, gaan nog nie 'n paadjie wees nie. Maar as hulle dit nog 'n keer afstap, gaan daar miskien al so 'n bietjie meer te sien wees, maar as hulle dit elke dag stap, gaan daar 'n lekker paadjie na die water toe wees, né? En dit is ook met ons breinselle so, hulle begin groei. So met elke keer wat jy 'n probleem het en jy moet dit oplos en jy het nog 'n probleem en jy moet dit oplos, gaan daar nuwe selle in jou brein groei. En dit hou jou jonk. Ek moet regtig sê, veral as jy ouer raak, is kuns, dit gee vir jou joy, dit gee vir jou vreugde. Jy kan na iets Kalmte. kyk, kalmte. In 'n baie besige, baie onseker tyd. Nee, en dan ook, ja, en veral ek dink daai vreugde aspek, as die druk opbou en jy tog hier en daar 'n uitlaatklep en dit gee vir jou vreugde. Nee. Ja, natuurlik. Ja. En dan jou kunswinkel. Wat is jou droom vir hierdie winkel? Dis 'n verskriklik lekker winkel. Ek moet sê ek is baie bly ek het nie my bankkaart saamgebring vandag nie. Anders was hy leeg wanneer ek uitstap. Maar wat is die droom en die visie vir hierdie winkel? Ek het hom begin in 2016, baie klein. Want ek het gesien daar's 'n behoefte dat baie mense nie weet wat fine art is en dat baie mense nie presies weet waarvoor gebruik ek dit, waarvoor gebruik ek. My droom is nie om 'n groot biljonêerskompanie op te bou. My droom is hierdie winkel, daar's nog liefde in hierdie winkel. Liefde vir die mense, omgee en dan ook die regte art materials vir die regte dingetjie. So ons het craft goedjies, ons het fine art goedjies. So ek het eers net op fine art konsentreer. In die laaste 3, 4 jaar het ons meer ook met craft goedjies begin. Maar die ding is, as jy ietsie hier nie kry nie, want hy's klein, ons winkels kan hom nie nog voller. Ja, ons sê net volmaak nie. Ja, né? daar's klaar verskriklik baie liefde hier binne. Daar is verskriklik baie liefde hier. Ja, so as daar iets is wat jy wil hê, ek kan bestel. Ek het so baie verskillende suppliers, so ek kan vir jou die geliefde of gesoekte ding kan ek vir jou Op die noot van verskillende kunste wat mense kan doen. Wat dink jy is vir iemand wat wil begin kuns doen? Wat sê jy sou, weet jy, ek het nie regtig tyd in my dag tot dag lewe nie. Ek is getroud, ek het kinders, ek moet skoolkar ry, ek moet werk, ek moet alles. En ek het nie die tyd en die geduld om te bestee aan kuns nie. Waar dink jy begin daai persoon? Ek dink daai persoon begin om net eers by ons Saterdag in te skakel. Ja, by die Intuitive Art. En dan gaan ons, ek is net hierso besig met hierdie enetjie. En dan gaan ons nou van April, Mei, Junie, Julie, gaan ons een keer per maand, gaan ons op 'n Saterdag. Ek is nog besig om daai programmetjie te skryf, of ons nou 'n hele Saterdag bymekaar kom of ons elke een keer is keer Saterdag dat ons miskien soms 5 ure, soms 4 ure, soms 6 ure, maar net een keer 'n maand en dan doen ons altyd 'n dingetjie saam. Ek sou daarmee begin, né? Nee? Ja, ek sou definitief daarmee begin. Of soos jy jou Zentangle doen. Dat ons 'n groepie stig waar ons miskien een keer 'n maand Zentangle doen. Of ons kan bietjie inkleurboeke, dat ons net eers leer hoe, né, hierdie om in te kleur, né? So Ek is al amper by my laaste. Jy is vinniger as ek, kom ons gaan aan. Ja. Okay, en dan is ek nou by my, ek het nog net die stert oor. Oh wow, kyk daar. So ek is nou hier. Ek dink mens moet maar die proses vertrou. Ja, as ek nog iets by mag sê, ek voel dat elke mens 'n purpose en 'n destiny het. En baie keer kyk ons na ander mense en ons dink, "Oh, daai ene doen dit, ek wil dit ook doen." En daai ene doen dit, "Oh, ek wil dit ook doen." En daai ene doen dit en ja. Maar ek voel dat elkeen is so uniek. En ek gaan nou die Here inbring. Maar as jy 'n pad saam met die Here stap en jy vir hom vra om vir jou jou purpose en destiny te wys, gaan hy dit doen. Want as jy soek, gaan jy vind, né? As jy aanklop, dan gaan hy oopmaak. Daai ene is baie, baie belangrik. En ja, so kyk nie na my waar my pad gegaan het nie, maar kyk elkeen na jouself. Hoe is jy gemaak? Waarvan hou jy? Waarvan hou jy nie? Ek moes in die tyd eers 'n bietjie in die admin gewerk het. En ek kan nou, as ek terugkyk, verstaan ek hoekom die Here vir my daai pad gelei het en nie van A tot Z gelei het nie. Net nie van die begin af dat ek nou my goudsmede, ek doen glad nie meer goudsmedewerk nie. Ek het dit geleer, maar al daai knowledge kan ek nou ook insit om crafts te doen, om arts te doen, om ja, wat ek daar geleer het, nê? En ek het oorsee geleer, ja. In Europa. So die ding is, nog weer terug te kom. Moenie na iemand kyk wat so suksesvol is en dink jy is minderwaardig en jy het niks nie. Elke ene van ons het 'n skatkis hierso binne. Maar omdat ons altyd dink ons is nie goed genoeg nie en ons ken ons identiteit nie, mis ons dit soms. So ek wil elkeen nou vandag bietjie uitdaag om net bietjie te gaan sit, stil te sit en net as jy gelowig is, by die Here se voete kom sit en net vra, Here, wat is my purpose en wat is my destiny? En dan vat jy hom stap vir stap, al maak dit nie vir jou sin nie. Ek meen, dit het nie vir my sin gemaak daai tyd om 10 jare by 'n argitek, receptionist, boekhou, ek meen, vlugte te bestel, alles te doen, né? Het nie vir my sin gemaak daai tyd. Ek was eintlik bietjie rebels in die begin. Hoekom moet ek dit nou doen? Ek is dit, né? Maar nou, ek sou nooit hierdie ding kon opgebou het nie as ek nie admin gedoen het nie en 'n goeie stelsel sou gedoen het nie, dan sou dit nie so gelyk het nie soos hy so nou lyk. So alles, al die klere. Ja, alles het sy orde. En ek wil ook nog iets by sê. Daar is 'n vreemde ding wat deur die hele wêreld loop, dat 'n kunstenaar moet te mekaar wees, moet chaoties wees, het wanorde. Ek het agtergekom, hoe meer orde ek in my lewe het, hoe beter raak die kuns. So dis net so sci-fi. Ja. Ek dink daai is 'n baie goeie noot vir ons om op af te eindig. Ek het nog net 'n puntjie van my ster. Goed, jy gaan Wat se kleur moet hy nou? Moet hy nou hierdie laaste ene wat ek gekies het? Jy kan nog 'n ander een ook kies as jy voel jy wil 'n ander een kies. Dink ek moet 'n ander een. Ja, maar hy gaan baie sag wees. Wil jy hom sag afeindig? Of wil jy hom met, ja, dan eindig hom sag. Ek wil net vir jou wys hoe so lekker al by my hierso. Ons land, ons taal. Daarmee die einde van ons week hier op Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. As ons jou kreatiwiteit geprikkel het met Birgit Bok, besoek gerus een van haar geleenthede of as dit jou tot in September gaan vat, besoek gerus die Creative Sport and Tourism Expo. Meer daaroor in die komende weke op Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Onthou, ons is volgende week weer maandag tot donderdag terug op Netwerk Televisie DStv 285 en GoTV 25 as ook oneup2.com. Maar tot volgende week, is dit mooi bly.